para mim brindar de novo. Hallo, welkom hier. Ek is Marilies Lombard en ek is op die Jessica Kunsritte. En ons gee Parafly kunsgoede. Ons het Parafly kunskits. Ons gee kunstklasse en ek is besig om 'n galery te maak. So ek hoop almal kom maak 'n draai hier by my.